Goeiemôre Guts. Is lekker dat jy ingeskakel saam met ons is en is lekker om bietjie saam met julle te kan kuier. In 'n wêreld waar ons onsself isoleer en onsself wegtrek van mense af, is dit baie maklik om op 'n plek te kom waar ons alleenheid begin verstaan. En dit is maklik om op 'n plek te kom waar ons die hele tyd alleen voel omdat ons onsself heeltyd isoleer van ander mense af. Kyk gou hierdie video saam met my voor ons aangaan. In die begin sien ons dat mense skepties oor hierdie beer en hulle weet nie wat om te verwag nie en hulle kyk ons so half snaaks uit want hierdie is snaaks, maar ons sien dat een mens 'n verskil gaan maak. Ons sien dat een mens opstap en hierdie beer 'n drukkie gee. Ons sien dat een mens wat nie sy rug draai nie, wat besluit om nie weg te stap nie, die groot verskil maak van om iemand nie alleen te laat voel nie. Want wanneer ons alleen voel, dan begin ons gedagtes baie keer dwaal en dit is nie 'n plek waar ons wil wees nie. Niemand verdien dit om alleen te wees nie. Jy verdien dit nie om alleen te wees nie. Alleenheid kom om ons hoop te steel. Dit vat die hoop dat ander mense ons gaan ondersteun weg en nog erger, dit vat ons hoop binne in Christus en Jesus, vat dit weg. Ons sit dalk nou in 'n situasie waar ons nie by mekaar kan uitkom nie. Ons mag nie nou by mekaar kuier nie, ons mag nie eens na by mekaar kom nie. En dit maak dat ons alleen voel en ek kan dit verstaan. Ek meen ons almal sit in ons huise vasgevang nog steeds. En ek gaan met jou saans en dit is nie meer lekker nie. Ek gaan nie vir jou jok, dis vir my ook nie meer lekker nie. Dit is nie meer lekker om daar te wees nie. Maar hoe langer ons na hierdie storie kyk en hoe langer ons in hierdie situasie sit, sien ons dat mense hulle self begin isoleer. Mense begin wegtrek. Hulle wil nie meer deelneem aan events nie. Hulle wil nie meer werk nie. Hulle wil letterlik leier wees as wat hulle was voor die lockdown. En dit is nie 'n goeie plek om te wees nie. Want die oomblik wanneer ons onsself begin isoleer en wegtrek van mense af, begin ons gedagtes dwaal, dan begin ons dink aan letterlik isolasie wat glad nie goed is nie, en ons begin dink aan selfmoord wat nie goed is nie. En wat vir my nog hartseer is, wanneer ons onsself begin isoleer en ons begin snaakse gedagtes kry, ons het gewoonlik meeste van die kere trek ons onsself weg van die Here ook af. En dit is die grootste fout wat ons kan maak, is om onsself weg te trek van die Here af, want ons is deel van die Vaderhart. En wanneer ons dit doen, dan mis ons die hele konsep van familie, ons mis die hele konsep van ondersteunings en ons mis die hele familie ervaring en dit is nie goed vir ons nie. Ons het dit nodig. Jy sien, dit is maklik om tussen mense te wees en alleen te voel. Kom ons wees gou-gou eerlik met mekaar. Iewers was jy in jou lewe op 'n plek waar jy tussen mense was, maar tog het jy so alleen gevoel. En ons almal is al daardeur, ons almal was al daar waar ons alleen voel, want mense kan ons alleen laat voel. Maar mense kan ons ook net so goed laat voel. Mense kan ons ook op 'n plek bring waar ons goed voel oor onsself en waar ons nie alleen is nie. En ek wil vandag vir jou sê dat wanneer jy op 'n plek is waar jy alleen voel, wil ek vandag vir jou kom sê dat jy is nie so alleen soos wat jy dink nie. Ek wil jy moet dit weer hoor. Jy is nie so alleen soos wat jy dink jy is nie. Want die oomblik wanneer ons deel word van die Vaderhart, die oomblik wanneer ons Jesus in ons lewe toelaat, dan is ons nie meer alleen nie. Kom ek verduidelik dit gou vir jou so. Die dag toe die Jesus besluit het om vir ons te kom sterf op die kruis, het hy afgekom aarde toe en hy het 'n journey geloop met die disippels en hy het saam met ons 'n pad gestap en hy het saam met ons gewandel, saam met die disippels gewandel. En hy kom op 'n plek waar hulle hom vra, maar Here, leer ons bid. En Jesus sê, okay, cool, ek gaan julle leer bid. Dis hoe jy gaan bid. Onse Vader wat in die hemel is. Hoor jy wat daar gebeur het? Onse Vader wat in die hemel is. Dis so mooi om dit te hoor, want die dag toe Jesus vir ons sê, ons is Vader, toe begin die familie konsep net soos explode, want
Jesus het nie gekom en sê, jy moet so bid, my Vader wat in die hemel is, of jou Vader wat in die hemel is, hy kom en Jesus sê vir ons, onse Vader wat in die hemel is, dit maak ons een familie, dit maak ons deel van die Vader, want die omdat Jesus vir ons sê, onse Vader, toe breek hy die Vader hart vir ons oop, en een Vader wil nooit hê sy kinders moet alleen wees, so hy gaan altyd daar wees vir sy kinders. So Jesus kom leer ons dat ons is saam, dis ons pa, dis ons hemel, dis ons verhouding, dis ons joy. En ek wil het vir jou so skep, Jesus kom op een plek in sy leven waar hy super alleen voel. En dis die dag op die kruis, ek glo jy ken die verhaal. In Markus 15 vers 34 kom Jesus en hy sê, Here, Here, hoekom het u my verlaat? En dis hartseer, want Jesus kom op 'n plek waar hy kom sterf op die kruis vir ons, sodat ons vrygespreek kan word. Sodat ons vry kan wees en in 'n verhouding met hom staan. Maar nie net dit nie, Jesus kom op 'n plek op die kruis waar hy alleen voel, sodat ek en jy nooit weer alleen hoef te voel nie. Dis hoe groot liefde Jesus vir ons het, dis hoe groot ons koning is, dis hoe lief hy ons het, sodat ons nie alleen hoef te voel nie, kom voel hy alleen. Hy kom voel die ultimate alleen, sodat ons nie weer alleen hoef te voel nie. En net voor Jesus opvaar hemel, toe sê hy vir hulle, ek los julle met 'n helper, en dit is die Heilige Gees, want ek gaan na my Vader toe, en ek gaan 'n plekje voorberei vir jou. So ek los julle met iemand net soos ek, sodat ek 'n plek gaan voorberei vir jou. En wanneer ons daar besef, dan besef ons maar Jesus, ag ons belangrik. Hoor gou hierso wat sê Johannes 14 vers 27 en 28. Peace I leave with you. My peace I give to you. I do not give to you as the world gives. Do not let your hearts be troubled and do not be afraid. Dis in vers 27 en ek wil julle bemoedig met hierdie, wanneer jy ooit weer alleen voel, wil ek jy moet hierdie skrifvers onthou, gaan skryf hom neer, leer hom ken, want jy is nie niks werd nie. So wanneer jy weer alleen voel, onthou dat Jesus het gekom om vir jou te sterf. En vir my te sterf, om ons vry te spreek, dat ons 'n verhouding met hom kan hê. Hy kom voel alleen, sodat ons nooit weer alleen hoef te voel nie. En hy kom los vir ons vrede, sy vrede. Nie vrede wat die wêreld gee nie, want die vrede wat die wêreld gee, kan vervang word. Die vrede wat die wêreld gee, kan weggevat word. Maar wanneer ons vashou aan Jesus, en wanneer ons sy vrede begin vat, dan het ons vrede wat uit die hemel kom, everlasting peace. En God kom en sê vir jou, I give you my peace, sodat jy nie hoef bang te wees nie. Want hy sê in die volgende vers, do not let your hearts be troubled and do not be afraid. So volgende keer wanneer jy alleen voel en jy is bang en jy is angs bevange en is nie lekker nie, onthou dat Godse vrede is jou vrede. Jesus kom gee jou sy vrede. En in vers 28 sê, I am going away and I'm coming back to you. Dit is so mooi, so oomblik toe ons hierdie, toe ek hierdie vers begin lees, en ek begin bietjie in duik, kom ek achter, iets wat ons allemaal eindelijk miskyk, Jesus kom en hy sê, but I'm coming back for you, met ander woorde, wanneer jy die Bybel lees, en wanneer ek die Bybel lees, dan is dit so persoonlik, want God sê, hy kom terug vir jou, en vir my, maar oomblik wanneer ek hier lees, sê hy for you, en ek wil vandag vir jou sê, but God is coming back for you, Jesus is coming to come for you. Ek weet nie of jy ooit hieraan gedink het nie, maar jy is nie niks werd nie. Jy is alles werd. Jy is sy seun. Jy is sy dogter. Ek is sy seun. In die oomblik wanneer ons daai konsep begin verstaan, dan begin ons besef, maar ek is nie niks werd nie. Want ek en jy is letterlik to die for Jesus. Dis hoe lief hy ons het. En hy gaan om plek voor te berei. So Jesus kom en hy sê, maar ek los vir julle helper. En ek gaan weg hemel toe. Om vir jou plekkie voor te doen, en wanneer ek klaar is, kom ek jou haal, kom ek vir jou kry om by my te wees. So ons is nie niks werd nie, ons is nie alleen nie, want Jesus het vir ons die Heilige Gees gelos, wat binne in ons bly. So die oomblik wanneer ons kinders van Christus is, dan is ons nie meer alleen nie, want ons het Jesus binne in ons, want ons is, want hy die Vader hart vir ons opgebreek, en toe gee hy vir ons die helper, so dat hy kan gaan plek voorberei vir ons om by hom te wees. So wanneer jy weer alleen voel, wanneer jy op 'n plek is waar dit nie vir jou lekker is nie, wil ek jou bemoedig, onthou hierdie skrifvers. Eerstens, jy het peace gekry van Jesus af, want ons het nodig om sy peace te ervaar, sodat ons nie hoef bang te wees nie, sodat ons nie moet gepla wees deur goede wat aangaan nie. En hy los vir ons Heilige Gees, sodat ons nie alleen hoef te wees nie.
Ek het 'n storie gehoor, ek hoor al so baie stories van mense wat hulle beste ervarings met Jesus ervaar binne in alleenheid. En ek was ook al daar, in my donkerste donker, dat ek op 'n plek gekom waar ek net die Here se hart begin soek. So wanneer ek alleen voel, spandeer ek ekstra tyd in die woord, dan begin ek worship en ek begin sy hart soek, want dan verander my hartseer en ongelukkig en alleenheid moments vinnig in joyful moments. So ek wil jou bemoedig, volgende keer wanneer jy alleen voel, spandeer ekstra tyd met die Here. Ryk uit na hom, soek hom, lees jou Bybel, begin worship, soek God en ek kan jou guarantee, jy gaan nie so alleen voel nie. God gaan jou hartseer moments in joyful moments kom verander. En die oomblik wanneer dit gebeur, die oomblik wanneer ons God se hart soek, gaan hy mense by ons lewe byvoeg, want hy wil nie hê ons moet alleen wees nie. So wanneer jy alleen voel, soek sy hart en praat met die mense wat jy weet is altyd daar vir jou, sodat jy nie alleen voel nie. Kom ons kom op 'n plek waar ons soos hierdie beertjie net daar wil wees vir ander mense. En dan kan ons liefde begin ervaar, dan kan ons begin saam staan, ons kan begin 'n community vorm. So kom ons begin 'n familie vorm. Kom ons laat toe dat hierdie alleenheid nie ons hoop kom steel nie, maar kom ons laat toe dat hierdie alleenheid ons nader aan mekaar trek, nader aan mekaar bring as 'n familie en saam staan, want niemand verdien het om alleen te wees nie, en net ek en jy kan dit verander. So God, ek wil vandag vir jou net bemoedig, dat jy is nie so alleen soos wat jy dink nie, en jy het my nommer, as jy hulp nodig het, WhatsApp my, ons kan bel, ons kan video call, ons kan net WhatsApp, ek is hier vir jou, ek wil nie jy moet alleen wees nie, want ek weet hoe dit voel om alleen te wees. En wanneer jou beplek kom, waar jy alleen voel nie, het God gesoek en jou alleenheid het verander, kom ons wees hoop vir ander wat nie hoop het nie. Kom ons wees daar vir ander wat alleen is. Want wanneer ons dit doen, dan begin ons onsself en ander mense soveel hoop gee, dat ons nie weer alleen hoef te voel nie. Want niemand verdien dit nie. Wees hoop vir iemand wat nie hoop het nie. En wees daar vir iemand wat alleen is. Want jy weet ook hoe dit voel om alleen te wees. So kom ons staan saam. En ons laat mense besef dat wanneer ons Jesus het, is ons nie alleen nie. Want Christus wat binne in ons bly, los ons nooit alleen nie. Vader, dankie vir die voorreg wat ons het, om u hart te kan verstaan. Dankie dat u gekom het om die Vader hart vir ons oop te breek. Dankie dat ons kan bid en sê, maar onse Vader wat in die hemel is. Dankie dat u ons deel gemaak het van die koninkryk, van die hart en van die lewe. Here, dankie vir dit. Ek wil vandag kom bid vir elke tiener wat alleen voel. Elke tiener wat 'n swaar hart het. Here, mag hulle besef dat hulle is nie alleen nie. En Here, wanneer hulle u soek, ek bid vir deurbraak vir elke tiener wat alleen voel. Here, ek kom bid dat hulle die courage sal kry om uit te reik en te sê, maar ek voel alleen, ek het hulp nodig, sodat ons mekaar kan help en mekaar kan ondersteun. Here, kom leer ons om iemand te wees wat hoop gee vir iemand. Kom leer ons iemand wees wat nie iemand anders alleen laat voel nie. Want Here, dat die oomblik toe die mense begin saam staan, het die mense nie net hoop gekry wat die beertjie drukkie gee nie, het die beertjie net hoop gekry, maar almal het hoop gekry, almal het joy gekry, nie een van hulle het weer alleen gevoel nie. So Here, kom leer ons om uit te reik vir ander. En Here, kom breek die Vader hart vir ons elkeen meer en meer en meer oop. En Here, ek wil kom bid vir elke tiener wat alleen is. Here, mag hulle u teenwoordigheid ervaar, mag hulle liefde ervaar, mag hulle agterkom dat hulle nie so alleen is soos wat hulle dink. Here, kom ons soek die hart, en Here, wanneer ons die hart soek, kom leer ons hoe om ander mense te leer om die hart te soek. In Jesus naam. Amen.